Hartlike goeienaand en welkom by In die Tonnel. Dit is 'n Vrydag aand en dit is die week wat weer verby geblits het. Die voordeel is, dit is weer tyd om sport te gesels en ons kan vorentoe kyk en uitsien 'n lekker sportnaweek. Hopelik is daar lekker sport op elkeen se voorgrond. 'n Bietjie deel te neem en ook te kyk, dit is môre en ook Sondag waaroor ons gaan gesels en 'n klein bietjie wat in die nuwe week ook gaan gebeur. As kyk plaaslik en internasionaal. Plaaslik is dit weer soos altyd Andrew Poelman wat vir ons gaan vertel wat gebeur. Internasionaal, die United Rugby Kampioenskap begin. Ons gaan met Mike Potgieter gesels en dan is die Formule 1 Grand Prix. Dit is Singapore Grand Prix, ons hoor wat sê van die renjaars daar. En dan is dit Bruce Naden wat weer 'n bietjie gesels oor die sokker. Dis die Engelse Premier Liga, 'n hele paar derbies, soos hulle sê in Engels, wat die naweek en ook maandag gaan plaasvind. So 'n klomp sport, klomp internasionaal en plaaslike sport. Maar kom ons begin sommer by die rugby. Dit is Mike Potgieter wat gereed is. United Rugby Kampioenskap het begin, 2 rondes is al reeds gespeel en die naweek se wedstryde wat voor ons lê. En dit is eerste vraag wat ek vir Mike gevra het, is sommer die Ierse spanne Alklawe, Leinster en Munster wat lyk of Ulster en Leinster eerder lyk of hulle vroeg die pas aangee en wat hy dink van Ierland se spanne en hy praat ook so 'n bietjie van die ander Suid-Afrikaanse spanne. So hierso is Mike Potgieter. Ja, verseker, ek moet vir jou sê, Arie, en dit is nou nie die kleinste spanne of dan nou die sogenaamde kleiner unies wat deelneem in die Verenigde Rugby Kampioenskap wat hulle geklop het nie, maar hulle albei het weggestap met die volle punte wat hulle kan kry uit hierdie wedstryd uit. So hulle is vinnig uit die blokke uit en Ierland, dink ek, het gewys verlede jaar al in hierdie kompetisies. Hulle bou soveel diepte en dat hierdie tipe kompetisie soveel waarde toevoeg tot die internasionale vlak en dit wys jou die kwaliteit van die wedstryde en die kwaliteit van die rugby in 'n kompetisie soos JRC. Maar die Ierse spanne nog altyd en sal seker altyd 'n baie sterk krag wees om mee te ding. So daai twee spanne gaan verseker hulle stempel wil afdruk, sommer vroeg al wat hulle gewys het in die kompetisie. Voel ook sterk as Suid-Afrika maak eintlik nou Ierland Europese rugby bietjie sterker. In die wêreldbeker gaan ons vir Ierland natuurlik kry in die vroeë rondes. Hulle is in ons deel van die loting. Maar as ons na ons eie spanne kyk, ek bedoel nou Suid-Afrikaanse spanne, Mike, die Stormers, eintlik al die spanne het op die ouend gewen. Die Bulls, die Stormers, die Lions en die Sharks. Maar 2 moeilike wedstryde ook nog steeds vir die Stormers en die Sharks hierdie komende Saterdag. Ja, kyk, die Stormers is op so 'n bietjie van die kruin van die golf, want as ons nou voortgaan op die vorige seisoen se sukses wat hulle behaal het, hulle is nou 12 wedstryde wat hulle agtereenvolgend onoorwonne is. So daar's 'n bietjie van 'n confidence, 'n selfvertroue in die Stormers groep. Ek moet egter sê, ten spyte van die feit dat al die Suid-Afrikaanse spanne gewen het, ek is verskriklik beïndruk met die terugvegpoging van die Leeu's, om daai wedstryd te kon wen. Hulle het uitmuntende rugby gespeel en gewys wat in hulle steek en dat daai boublokke wat die vorige seisoen in plek gesit is, nou begin in plek val. So ek is opgewonde om te sien wat die Leeu's kan doen in hierdie kompetisie. Die Sharks is 'n groep met groot spelers. Dit was my lekker om van Rensburg in die groep te gesien het op senter, wat vir lank oor see rugby gespeel het. So hy weet wat daai kondisies is en ek dink sy waarde by die groep by die Sharks is van onskatbare waarde. Maar ek dink die Sharks het daai individuele sterre wat saam begin flans en saam begin val. So ek dink hulle kan 'n goeie seisoen hê. Ek is egter bietjie bekommerd oor die Bulls ten spyte van die feit dat hulle die wedstryd gewen het. Dit wil vir my voorkom asof die Bulls se strukture en se planne wat altyd die unie was, wat gewys het dat hulle verskriklik baie tyd in ontwikkeling van jong spelers, nuwe spelers inbring, staat maak op die ou staatmaker Mornhuistein om die wedstryde aan die einde vir hulle te wen. As jy teen 'n span soos Leinster en die manne wat dan nou voorloop aan die boonste punte leer, as jy teen hulle gaan kom wat van minuut 1 af tot en minuut 85 gaan bly speel, gaan jy staat maak op daai staatmaker soos 'n Mornhuistein. Maar ek is bietjie bekommerd oor die Blou Bulle hierdie jaar. Dit lyk vir my asof hulle bietjie verval het in 'n ou spelpatroon en speelgewoontes. Maar kom ons kyk wat gebeur is 'n lang seisoen. Dan Mike Potgieter, kundige mening van hom, hy is ons rugbykundige van Radio Tygerberg daar in Kaapstad en dit is 'n groot wedstryd in Kaapstad. Gepraat van Kaapstad, dit is by die DHL stadion. Dis die Kaapstad stadion, dis nie meer Nieuweland nie waar hulle speel nie en dit is Edinburgh wat besoek aflê aan die Kaap en 'n moeilike wedstryd vir die Stormers. Edinburgh wat amper vir die Bulls gewen het 'n week terug, net verloor op Loftusversveld. Ook vir Mike gevra wat hy dink kan gebeur. Die Stormers teen Edinburgh.
in die perskonferensie het Dobson ook gesê dat Edinburgh is nog altyd 'n span wat soos hy nou gesê het, 'n well-rounded span is. Dit is 'n span wat goeie spelers het van voor tot agter. Dis 'n gebalanseerde span. So dis verseker nie 'n span wat jy net gaan opdaag en 5 punte uit die wedstryd uitkry nie. Jy gaan verseker op alle silinders moet vier. Maar ek dink tog dat die Stormers die spelers het wat werklik kan impak maak op daai tipe spelpatroon wat Edinburgh dan nou afdwing op jou ook. En Edinburgh is 'n span wat spog met internasionale spelers in hulle span, vir al hulle vaste voorry. Ons weet dat hulle almal internasionale standaard en kwaliteitspelers is en al hulle debuut gemaak het vir Skotland ook. So Edinburgh wat regtig 'n gebalanseerde span is en Stormers wat spelers soos Senatla wat nog bietjie uit gaan wees vir 'n tydjie gaan mis vir so 'n wedstryd, want ek dink dit is spelers wat floreer op hierdie tipe druk met so 'n wedstryd. Maar ek dink tog dat die spelers wat daar is, hulle hand opgesteek het verlede week teen Connacht wat net so maklik 'n piesangskil kon gewees het hulle oortuigend gewen. So dis my positiewe tekens vir Stormers wat ook vinnig uit die blokke uit is om hulle Verenigde Rugby Kampioenskap dan nou af te kon skop. Maar Edinburgh gaan 'n taai stryd wees, maar ons kom terug DHL Kaapstad Stadion toe en dit is 'n goeie jagveld vir die Stormers. Ja, dan Mike Potgieter, ja, dis 'n moeilike wedstryd vir die Stormers. Hulle is verdedigende kampioen, almal gaan hulle nou wil klop. 2 uur is daai afskop môremiddag in Kaapstad. Die Sharks is ook môre in aksie. Hulle speel teen die Dragons. Dis 'n wegwedstryd vir die wat dit wil volg. Dit is 9:30 môre aand wat hulle gaan opdraf. Ook van 'n cricket wat die naweek gaan plaasvind, Suid-Afrika se T20 span, die Proteas manspan het skanne gemaak in die eerste wedstryd teen Indië. Hulle was 9 lopies vir 'n verlies van 5 paaltjies op 'n stadium in die eerste wedstryd, verloor met 8 paaltjies. Hulle kan dit regmaak Sondag, tweede wedstryd wat hulle speel Sondag en hulle speel weer Dinsdag die derde T20. Ook T20 cricket Pakistan wat gasheer speel vir Engeland. Hulle speel hulle 7de wedstryd en dit is Sondag. Die Wêreldbeker wat natuurlik begin T20 binnekort, dit is die 16de Oktober. Namibië se eerste wedstryd is teen Sri Lanka. Dit is die Wêreldbeker T20 in Australië en die 24ste Oktober is Suid-Afrika wat in aksie is. So dit is om die draai. Dis waarom al die spanne so ernstig is om 'n klomp T20 cricket te speel. Maar kom ons vat 'n advertensiebreek en as ons terugkom, dan kyk ons dan nog internasionale sport. The world has become more interconnected and dependent on technology as ever before. Advances are growing at an exponential rate, with quantum computing, AI, machine learning, and data analytics allowing information systems to learn and adapt to the human needs, conditions, and conundrums. When Klaus Schwab, the founder and executive chairman of the World Economic Forum, introduced the term Fourth Industrial Revolution, one of his key statements was that this fusion of technologies that are blurring the lines between the physical, digital, and biological spheres would not only change the way we live, but they would change us. In this year's Telecommunications and Technology Focus magazine, we hone in on the hottest tech trends, most sought after skills in the evolving workplace, and how local companies, global giants, and gurus operating out of their garages are changing the world and manifesting whole new ones. Whether you're a business or a boffin, this Focus magazine seeks to be your go-to guide to latest developments in tech, telecoms, data, and skills development. Contact us today so that we can tell your story and take your product or service to servers around the world. Ja, ons is terug hier in die Tonnel. Dit is steeds internasionale sport waarna ons kyk en daar is 'n groot sokker weer wat op pad is. Dit was die afgelope naweek was dit die Nations Cup of die Nasie beker wat gespeel is in Europa. So daar was nie Engelse Premier Liga nie, maar die naweek, komende naweek groot derbies, soos hulle in Engels sê, 3 groot derbies. Die North London derby is veral die ene Arsenal teen Tottenham Hotspur. Manchester United en Manchester City speel en dan is daar ook Leicester City en Nottingham Forest, ook 'n derde ene. Maar die man wat die beste weet, dit is Bruce Naden. Hy is ons kundige op die sokkerfront. Hy het ook voltyds betrokke gewees by Leicester City. So in die begin het ons sommer gepraat, ek het hom gevra, dis dan lekker, 3 groot derbies so op 'n naweek, so hierso is Bruce Naden. It's derby weekend, 2
well known across the world because they happen every year, and one that's returning for the first time this century, but maybe more of that later, because the first one, of course, is Arsenal Spurs kicking off the weekend today on Saturday, and both sides this is the most important North London derby since the 2015-2016 season, where both of them were in the hunt at some stage for the Premier League title. And of course, both of them had fantastic starts to the season. There's only a point between them. Arsenal, I think, playing the more progressive football, Spurs being more pragmatic in their approach. I think it's going to be a fascinating duel between those two. Definitely a game I wouldn't want to call. I think if Arsenal play to their best, they might just sneak it, but I've got a funny feeling that might end as a draw. And then the other big one is, one thing we know is if there's a result, Manchester is going to win. We don't know which one. Yeah, sure. I think it's never not a significant game. The noisy neighbours, Manchester City, clearly start as favourites for this one. But where there's been progress for Manchester United this season, it has been in their defensive solidity. They're looking extremely well organised at the back. And if Manchester City have one weakness, it can be how easily sometimes they can be countered. And one of Manchester United's great strengths is their ability to hit teams on the counter. Liverpool dominated them for possession earlier this season, but Manchester United were fantastic on the counter in that game and won. And so, you do look at it and think, well, it's hard to look beyond the Manchester City win, given the way both sides have started. But I do think Manchester United have the weapons to hurt Manchester City on their day. But they're going to have to stop Haaland from scoring first, aren't they? And most teams have found that nigh on impossible so far. Yeah, 17 goals from 10 games. It's crazy statistics, and so it will probably continue. But let's see what happens in Manchester. The other big one that people might not know about, you know about it but well, is another derby on Monday. City. Obviously, I'm a bit more switched on to this one. Of course, globally, it won't have the same prominence, but not least because Leicester City versus Nottingham Forest hasn't taken place this century. So for those of you who don't know their geography, the two cities are only about sort of 25 miles apart. They're less than 40 kilometers apart. So two teams struggling at the bottom. So we've talked about Arsenal Spurs at the top. You got Leicester and Nottingham Forest, the two whipping boys at the moment at the bottom of the log. There's even more than local bragging rights at stake here. Again, you do fear, even this early in the season, the side who loses this is going to find it very, very hard to bounce back. Dit dan die kinderlike mening van Bruce Nein, my praat van 'n laaste ene, dit is Leicester City teen Nottingham Forest. Dit is maandag. Dit is môre. Eerstens is dit Arsenal wat speel teen Tottenham Hotspur. Daai afskop is al 2:30 môre middag, en dan Sondag die groot Manchester United en Manchester City. Daai wedstryd is by Manchester City se velde. Vinnig net Arsenal wat voorloop na 7 wedstryde, het hulle 18 punte. Net agter hulle is dit Manchester City met 17 punte. Ook na 7 wedstryde Tottenham Hotspur het ook 17 punte. En dan Brighton sit goed in 4de plek. Hulle het 13 punte, en dan Manchester United op 12 punte. Hulle het na 6 wedstryde, en dit is Liverpool ook na 6 wedstryde het hulle 9 punte. Liverpool speel die naweek teen Brighton. Kom ons gaan na Formule 1. Dit is Singapore Grand Prix onderligte. Dit is 'n baan wat 5 km lank is, 23 draaie, maar hulle sê dit is baie hobbelrige baan, en dit is uitdagings vir die ryers natuurlik, die renjaars by Singapore, maar dit is weer eens Max Verstappen, waarskynlik die gunsteling Max Verstappen wat voorloop 335 ligapunte op hierdie stadium of punte. Tweede plek is dit Charles Leclerc, hy het 219 punte, en Sergio Perez, hy is ook van Red Bull 210 punte. Manne wat die beste weet is die manne wat in daai motors inklim, en Lando Norris, hy is van McLaren. Daar's vir hom gevra wat hy dink die naweek kan gebeur in die Singapore Grand Prix. Hierso is Lando Norris.
I'm very excited. For me, one of the coolest tracks on the calendar. At the same time, one of the most difficult to put together. So rewarding, I think, come qualifying especially. You'll probably talk about Lewis's lap a few years ago, but like completing a lap here and putting everything together and crossing the line, it's definitely one of the most rewarding places, similar to Monaco in some ways, to nail everything and get that feeling inside the car. So I loved it. Was a decent weekend that I had here back in 2019, still my first season. So yeah. I've missed it. It's just warm and sweaty, but it's an enjoyable place to come back to, and definitely a fun racetrack. Damon Hill described this track as Monaco ×2 recently. Can you relate to that? It's different. I think there's more. Let's say there's more slow speed corners, less kind of medium to high speed, which I think Monaco has a little bit more of. Of course, you got the final corner, but that's about it. Monaco, I think, is I feel like you got to take a few more risks here and there. And judging things are a little bit more difficult for my feeling in Monaco, where Singapore is a bit more stop and go consistently. So it's a different challenge. I guess there's a lot of walls, and if you get too close on the inside or the outside, you can easily make mistakes. But yeah, a different challenge, more corners at the same time, but still tough. Not a lot of room for error, but very enjoyable. Hulle dan Lando Norris wat een van die renjaars is. Hy 7 op die puntelys op hierdie stadium. Ja, wat 6 op die puntelys is Lewis Hamilton. Nie 'n goeie seisoen vir hom sover nie, nog nie 'n tydren wat hy kan wen nie of 'n wedren wat hy kon wen nie. En kom ons hoor wat sê Lewis Hamilton. Hy het veral gepraat oor die band wat bietjie oor die oppervlak wat bietjie hobbelrig is. Hierso is Lewis Hamilton. I would definitely say that it was a track that we had struggled at quite a lot, and I think it's probably due to some sort of, I don't think it was aero based, it was more probably ride quality, that we just hadn't been as good as some of the others had been. We'll discover if that's a true philosophy this weekend, or a true theory this weekend, but yeah, I think they've resurfaced some parts of the circuit, so hopefully it's not as bouncy as before. And in terms of competitiveness, where do you see yourself? What are your hopes? We hope that the car works better here, but as I said, it really depends how bumpy it is, and the bumps often set the car off and upset the car in a lot of instances. So we do know it's going to be bumpy. Maybe the car will be fine, maybe it won't. So I have no expectations that we'll just going to try and have the best weekend with whatever we're faced with. All right. Ja, Lewis Hamilton altyd 'n faktor, Mercedes-Benz altyd 'n faktor. Hulle staan derde op die puntelys, 'n gesamentlike punte 371 punte. In die tweede plek Ferrari met 406, maar ver voor op hierdie stadium is dit die Red Bull Honda met 545 punte. Daar's ook MotoGP, dis die motorfietsse wat die naweek gaan wees. Dit is nog steeds Fabio Quartararo wat voorloop. Hy 219 punte en dit is Brad Binder van Suid-Afrika wat baie goed doen. Hy is in die 6de plek op hierdie stadium, maar dit is Thailand MotoGP wat die naweek gaan plaasvind. Ook vinnig voor ons advertensiebreek van daar's tennis. Dit is die Seoul Ope vir die mans op die ATP wat gespeel word. Denis Shapovalov van Kanada, een van die gunstelinge om daar te wen. Casper Ruud, eerste gekeerde, is al reeds uitgeskakel. En dan die Parma Ope op klei daar in Italië. Dit is Maria Sakkari wat gunsteling is. Sy is eerste gekeer in daardie toernooi. Die eindstryde van daai toernooie is die komende naweek Sondag. Kom ons wat advertensiebreek, as ons terugkom, dan praat ons plaaslike sportnuus.
welkom terug hier in die Tonnel. Ons het gekyk wat internasionaal gebeur, maar plaaslik gebeur daar ook baie sport in Windhoek en daar is ook 'n Namibiese oor 50 hokkiespan wat in Suid-Afrika deelneem. Man wat die beste weet, Andrew Pullman, senior verslaggewer by die Republikein. En hy gesels eerstens oor die 10 aan die kant rugby wat Saterdag en Sondag plaasvind en dan ook wat op die hokkievelde gebeur. En hierso is Andrew Pullman. Die volgende 2 naweke op die rugby kalender wat daarom vir die senior spelers iets aan die gang is. So dis dan nou die eerste keer wat die Windhoek Draft 10 aan 'n kant toernooi gespeel word. So hierdie naweek en volgende naweek by Hockey Geingob Stadion. So hulle dan 6 spanne franchises met span eienaars en hulle dan nou toegekende afrigters en so en spanne wat hulle dan aangewys het. Ek dink so 20 spelers in 'n wedstrydgroep. So die borge van die spanne is een span is Windhoek Draft. Hulle afrigter is Gavin Esterhuizen van Kudus. Man wie se span natuurlik baie goed gedoen het hierdie jaar. Dan is daar die Brand Plan Bisons. Hulle word afgerig deur Charles Oosthuizen. DStv Namibia het 'n span ingeskryf. Hulle word afgerig deur Gerald Loubser van Rehoboth Rugby Club. Dan is daar Gravity Force se span waar Robbie Dixon die afrigter is. En dan is daar Ucom Mobile wat tevore bekend was as MTN Namibia. Hulle span word afgerig deur David Philander en dan Best Choice Cowboys. Hulle afrigter is Rowan Kitshoff. So die 6 spanne wat dan nou Saterdagoggend so van 9uur begin speel hulle. Die wedstryde is so 12 minute aan 'n kant en dan die wedstryde duur dan voor tot so die laaste ene boord so 4:30 die middag klaar te maak. Ons wys al hierdie wedstryde dan op NTV en op ons platforms. Hulle hervat dan Sondagoggend 9uur begin hulle weer tot so die laaste wedstryd is so 1uur. So op die eerste naweek word al die groepwedstryde afgehandel en dan op die laaste naweek is dan nou die uitspeel vir die finale posisies, die eindstryde in tweede en derde en vierde plek en so aan. Ja, dis altyd lekker as meer spasie op die veld, so is meer aanskoulik waarskynlik vir die toeskouers ook, so almal kan gaan kyk. Ook so vinnig dalk daar's ook lekker hokkie. Ek weet daar's oor 50 spanne in Suid-Afrika en daar's ook 'n hokkie vir die jong mense by VHS. Ja, so ons vinnig kyk net na die ene by VHS, dis dan Saterdag oggendtyd so van 8uur af begin speel hulle. Dis die Standardbank Nasionale Junior Hockey Fees en dan is die semifinale behoort so van 2:30 af te wees en die eindstryd is 3uur. En dan natuurlik dan Namibia se meesters hockey manspan bo 50. Hulle neem ook deel aan die meesters wêreldkampioenskap, wêreldbeker wat in die Kaap gespeel word. Hulle eerste wedstryd is dan Saterdag oggend. Hulle speel so 8:15 speel hulle teen Suid-Afrika. Sondag het hulle ook 'n wedstryd teen Spanje. Daai wedstryd sal so 12uur wees. En dan het hulle ander groepwedstryde in volgende week is dan teen Nederland en teen Argentinië en ook teen Kanada. Okay, Andrew, ja, lekker rugby en hokkie wat plaasvind. Sterkte vir hy oor 50 hokkiespan daar in Suid-Afrika. Môreoggend vroegerig speel hulle teen Suid-Afrika net na 8. Ook 10 km wedloop, dit is die Spar 10 km wedloop wat môre of Sondag plaasvind. Dit is Namibië se Lalia Johannes, een van die legendes van Namibiese sport wat gaan deelneem. Sy kan marathons hardloop en 10 km hardloop, kort en lang afstande. En sy sou nie deelgeneem het nie, sy sou in Colombia aan 'n marathon deelgeneem die naweek. Dis gekanselleer, so sy spring weg in die 10 km reeks. Goeie nuus vir haar, sy's 4de op haar ranglys tans, so 'n goeie vertoning Sondag sal haar boontoe bring op daai ranglys. Die wat dit wil volg van 7:30 af word dit uitgesaai. Dit is op Spar Grand Prix Facebook. 7:30 begin hulle uitsaai, 8uur is die wegspring. Lalia Johannes daar in aksie in Johannesburg. Kom ons gaan verder na Andrew Pullman en hoor wat gebeur ook met MMA, dis gevegskuns en ook fietsry. Hierso is Andrew Pullman.
vegskuns wat jy genoem het, dis ook hoort ook 'n lekker byeenkoms te wees daar by die SKW saal in Olympia. Dit word gereël deur Sousa MMA Studios en dis deel van die Africa Fight League. So 12 gevegte wat daar geskeduleer is. Hulle het eintlik dink 'n span van 11 Angolese vegters wat dan hierso betrokke gaan wees. Daar's ook vegters van die Demokratiese Republiek van Kongo en van Zambië en van Suid-Afrika. En dan ja, so die gevegte begin Saterdag so van 5:00 af. En dan in die laaste 4 gevegte is dan 4 Namouers wat betrokke is. So die eerste een is dan Arno Jacobs, daarna is dit Damian Miller se geveg en dan Geraldo Bok. En in die hoofgeveg is dit dan Veya Hinda, ja, 'n plaaslike vegter wat nogal mense opgewonde maak. Hy is dan in die hoofgeveg. En die kaartjies daarso is $300 vir gewone toegang of as $400 as jy bietjie daar naast aan die sitplekke naaste aan die kruit wil hê. Absoluut en ja, lekker vooruitsig vir groot opwinding altyd. En laastens vir die wat nou nie hou van te veel bekleierery nie, hopelik is daar nie bekleierery op die fiets nie, maar daar's lekker bergfietsry ook. Ja, so dis die Hollard Gravel and Dirt reeks. Ek dink is hulle laaste byeenkoms wat die naweek plaasvind. By Haya Lodge. Hulle noem dit die Vegas Mountain Bike en Run. So die afstande is 64 km vir die ernstige ryers of dis dan nou, hulle het so 'n roete van 32 km wat hulle dan 2 keer ry of jy kan net inskryf vir een ronde is 32 km. Elite Mans is Denzel de Koe is op die oomblik die voorloper in die reeks daarso met Brandon Plaatjies in die tweede plek en Xavier Papo is op die oomblik derde. Daar's 'n klomp natuurlik ouderdomsgroepe, al die meesters en veterane en subveterane en wat ook al, almal op die ranglys. En dan by die elite vroue is dit Candice Wiggle wat op die oomblik die voorloper daar is, met Nicola Vester tweede in die reeks en Courtney Liebenberg wat op die oomblik in die derde plek is. Ja, dankie Andrew, fietsry en MMA gevegkuns vir die wat dit wel gaan bywoon. En dan ook is daar netbal die naweek, so vinnig ter afsluiting. Ons kyk nog na plaaslike nuus. Dit is die MTC Namibia Netbal Premierliga wat voortgaan. Dit is môre, meeste van die wedstryde is daar by die Israel Patrick Jambo Polisie College daar in Olympia en daar is ook Sondag 2 wedstryde. Eerste wedstryde môre is al 11:00 die oggend en dan Standard Bank se Desert Festival is daar by die kus by Walvis Bay Roadrunners. Help ook daar met die 21 km en die 10 km, die wat nog die twee oseane wil kwalifiseer en die 21 km kan daar gaan probeer kwalifiseer. En die fietsry ook, daar is 90 km afstand of 'n 60 km of net 'n pret 20 km. Dit is daar by die Standard Bank Desert Festival. So mondvol sport, klomp internasionale sport, klomp plaaslike sport. Hoop dit is 'n baie lekker sport naweek vir almal. Tot ons volgende Vrydag weer gesels. Lekker aand en groete.